Oh, yes, I love you. Pretty, pretty boy. Pretty BJ. Come on, come on. Hierdie is BJ, en sy eienaar Beatrice Guerra van Port Elizabeth is baie bly om hom hier te hê. BJ staan vir Baby Jude, en Baby Jude is so genoem omdat die oorspronklike Jude nie meer met ons is nie. Maar dit was nie ouderdom, siekte of 'n stoute kat wat die skuld hier dra nie. Dit is Beatrice se 85-jarige man, Italo, wie die fout gemaak het om Jude op sy kop te vergeet en gedurende 'n stormwind buitentoe te stap. En net soos dit, is Jude daarmee heen. Unfortunately, my husband went out with the budjie on his head and it was so windy. Didn't realize the budjie was on his head and he was taken by the wind over the roofs and gone. Dit was 'n maand van smart, sê Beatrice. Maar nou met die aankoms van BJ is haar huis weer vrolik. En Jude se leeuhok weer gevul met 'n vrolike voeltjie.